Goeiemôre, dit is Vrydag die 5de Junie. Vanoggend lees ons saam uit Lukas 5 vers 27 tot 28. Hierna het Jesus buite toe gegaan en vir 'n tollenaar met die naam Levi by die tolhuis sien sit, en hy het vir hom gesê: "Volg my." En hy het alles net so gelos, opgestaan en hom gevolg. Wanneer mense Jesus ontmoet, kom hulle in beweging. Wanneer mense in God ontmoet, kom hulle in beweging. Hopelik is die beweging om God te volg. Partykeer is ons 'n Jona en dan is die beweging om weg te hardloop. Maar God bring mense in beweging. Om God te ontmoet, bring mense uiteindelik tot 'n keuse. Dis ongelooflik hoe Levi sommer net alles los. Sy werk, alles waarmee hy besig was, en Jesus volg. Die disippels, as hulle geroep word, kry ons dieselfde gedagte, dat hulle hulle nette en hulle visserskuite net so los en agter Jesus aanloop. Volg ons vir God so onvoorwaardelik? Hoor ons sy stem so duidelik en doen ons dit wat hy van ons vra? Of is ons maar soos 'n Jona wat weghardloop, wat nie dit wil doen wat die Here wil hê ons moet doen, of gaan waar die Here ons wil stuur nie? Abraham het alles gelos, sy familie, sy goed gevat en agter God aangetrek. Hier het Levi sy werk gelos en Jesus begin volg. Die ander disippels. Is ons gehoorsaam aan God? Is ons mense wat doen dit wat hy van ons vra? Hemelse Vader, dankie dat ons U kan ken. Here, ons het U woord wat vir ons U wil leer. Ons het U Heilige Gees wat in ons werk. Mag ons gehoorsaam wees en, ja Here, in beweging kom as U ons roep. Bewaar ons daarvan dat ons soos Jona weghardloop. Here, maar maak ons mense wat gehoorsaam U volg en U dien. Dankie dat ons weet, U is die een wat vir ons voorsien. U is die een wat by ons is en ons ook bystaan met krag, met wysheid. Ja Here, met troos, met genesing, met hoop. U is die Almagtige. En dankie dat ons deel kan wees van U koninkryk. Mag ons hierdie koninkryk ook sigbaar en tasbaar maak rondom ons. Ons bid saam vir mekaar as gelowiges. Ons bid saam, Here, vir U gemeentes en vir U kerk oor die wêreld. Dat U lig helder en duidelik sal skyn. Dat dit mense sal aantrek en intrek en deel maak van U huisgesin. In Jesus Christus se naam. Amen.